Dis donderdagmorgen, Koninkryk Heerskappy saam met Frik en Amila Weideman. Dis lekker dat jy ingeskakel is. Baie dankie daarvoor. Liefling, is lekker om jou by my te hê in die studio. Dis wonderlik om saam met jou te kuier. Baie dankie Frik, is 'n voorreg om weer saam met jou te wees. Baie dankie. Is 'n voorreg om saam met elkeen van julle te wees. En vandag het ons 'n amazing dag en ons eer Abba vir hierdie dag wat hy weer keer vir ons gegee het en Halleluja. Ons sy naam eer, loof en prys. Halleluja. Ons bid baie keer iets. Dan besef ons nie wat ons gebid het nie. Dis waar. En ek wens as ons kan beginne bid, dat ons dit ook sal doen. Ja. En dat ons sal snap wat ons bid. Want baie keer bid ons 'n ding, maar ons leef anders. Of ons bid iets, want ons vra vir Abba iets, en ons doen die teenoorgestelde. Ek dink baie keer ons confuse ons hemelse Vader. En ons hanteer op hierdie stadium die 7 beginsels van die Koninkryk van God. En een van die beginsels wat ons vandag wil hanteer, is dat ek en jy die hemele sal afbring na hierdie aarde toe. Sal dit nie wonderlik wees, as ek en jy hemel op aarde het nie? Ek wil net gou dit iets sê. Ons huwelik is soos hemel op aarde. Halleluja vir daar ewe. Sit hom daar. En dis vir my amazing. Hoor gou wat leer Yeshua sy disippels hoe om te bid. En as ek hierdie gedeelte bid, dan moet ek en jy dit beginne doen. Yes. Is belangrik om iets te lees en te doen. Jakobus 1:22 sê natuurlik, hy sê, word daders van die woord. Kom ek lees gou hierdie. Jy ken hierdie, ons het hierdie al geleer in graad R. Hoor gou hierso. Hy sê, as jy bid, gaan jy binnekamer in, sluit julle deur, bid tot jou Vader wat in die verborgenheid is, sodat julle Vader wat in die verborgenheid is, julle in die openbaar sal vergelding. En dan begin julle te bid sonder die ydele herhaling van woorde. Nou kom hy kom in Matteus 6 en hy sê die volgende. Hy sê: "Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word." Druk stop. Laat u naam geheilig word. Dis 'n kort sinnetjie, maar dit is sakke vol inligting eintlik wat daaroor gaan. So as jy die naam van God heilig en jy roep God op sy besondere karakter in die omstandigheid waarin jy verkeer, dan verander jou lewe. Byvoorbeeld, wanneer ek siek is, dan sê ek, onse Vader, u naam is Yahweh Rofecha, is my geneesheer. Ja. Wanneer ek sukkel met my geloof en my geloof as gevolg van die druk op my lewe en ons is nou in 'n moeilike tyd en my geloof wankel en ek wil wandel in heiligmaking en ek weet nie, dan sê ek, Vader, is my Vader, is Yahweh Mekadeshkem, is my heiligmaker. Ek het u nodig en my afhanklikheid is by u vandag. Maar hoor gou hierso, hier is baie belangrik. Druk voor jy lees nie, om dit te kan doen, moet jy dit lewe. Ek kan nie dit net sê nie, as ek dit net sê en dit kom by die handeling, dan gaan dit nie werk vir my nie. Precies. Dit is soos 'n atleet. Dit help nie ek sê ek is 'n atleet. Ek is 'n naloper atleet. Nou sit hulle my om 'n 100 of 'n 200 meter te gaan hardloop, maar ek het nie eens geoefen nie. Dink julle ek gaan dit maak? Nee, ek gaan dit nie maak nee. nie. Ek moet dit inoefen. Ek moet dit lewe. Ek moet dit spreek. Ek moet dit met in my gees, siel en liggaam inval. Yes. Dis hoekom ek sê ek dink soos kan begin bid en dit doen wat strook met mekaar. Ja. Want as ons dit kan doen, dan bereik ons die koninkryk van God. Hy sê, laat die koninkryk kom en laat u wil geskied. Waar? Op aarde. Soos wat dit in die hemel is, so op hierdie aarde. Ja. Hoekom doen ons dit nie? Lê die probleem by God of lê die probleem by ons? Die probleem lê by ons. Want Matteus 22 vers 29 sê, hy sê, omdat ons die skrifte nie ken nie, daarom dwaal ons en ons ken nie die krag van God nie. En dit is belangrik om hierdie gedeelte wat eenvoudig is, mense, ons het hierdie in graad 1 geleer, om hierdie te gaan toepas in my en jou lewe en om die karakter van God aan te roep en uit te roep in my lewe. Trek dit wat ons sê, dit moet ons lewe. En ons het nou al baie keer gesien dat mense lewe 2 lewens. Hulle sê een ding, maar ek lewe 'n ander ding. En ons moet daai twee saamvoeg en saambind, sodat wanneer ons Abba roep op sy karakter, dat ons sy karakter ken, dat ons weet wat dit beteken met ons handel en ons wandel. Absoluut. As daar 'n storm in ons lewe kom of 'n storm waardeur ons moet gaan, dat ons dadelik kan vashou aan daai karakter om te sê, Abba, al vat U ons deur hierdie storm, ons gaan nog steeds vashou in U. Want baie mense wil jy Abba moet hulle
om die storm vat. Hoekom het dit met my gebeur? Hoekom nou dit? Hoekom nou dit? Maar ons het geleer in hierdie afgelope tydperk, hierdie afgelope 10 jaar, dat wanneer Abba ons deur hierdie storm vat, kom ons baie sterker aan die kant uit as voor die storm. Hy versterk my. Ja. En hy leer my om op hom te fokus. Yes. En hy openbaar homself aan ons, dat ons kan sien, maar ons hoef nie bekommerd te wees oor die dag van môre nie, want hy lei ons deur sy hand. En dis waar die volk gelei met 'n wolkkolom en 'n vuurkolom. En mense, as ek en jy nou in hierdie laaste dae kan snap, ek wil vir jou sê, ons leef in die laaste dae. En dis belangrik, mense, om te gaan kyk hoe ons moet lewe. Ek het 'n boodskap wat ek nou gebring het, en gaan subscribe asseblief op ons kanaal. Dit is baie belangrik, dan kry jy al die boodskap. Ek bring nou 'n boodskap oor hoe lyk die ware kerk van God in die laaste dae? Wat is die karaktereienskappe van daardie gemeente of daardie kerk in die laaste dae? En mense, ek en jy moet in hierdie posisie inkom waarin ons die hemel afbid na hierdie aarde toe. Ek dink ons bid te min. Want ons gebedslewe is gesteel deur omstandighede. Ons is in 2020 deur 'n lockdown. En mense se fondasies is besig om te shatter. Huwelike val uit mekaar uit. Mense se lewens val uit mekaar uit. Mense, ons het hoeveel mense in my hart is seer waar mense hulle eie lewens wil neem en baie van hulle slaag daarin. My hart is regtig seer want ek sien hoe die vyand kom steel, slag en verwoes en ons wandel nie in die koninkryk van God nie. En ons moet nou tyd uitsit om in die koninkryk van God te wandel. En hy is El Shaddai. Dit beteken hy is die God van meer as genoeg. Ek kan nie gaan bid om te sê Abba, seën my finansies. Help my finansieel. Ek weet nie wat is fout nie, maar ek sien dan geld op my rekening en dan is dit soos water deur my hande, dan is dit weer weg. Vader, ek weet nie of ek reg optree nie, ek weet nie of ek entrepreneurskap in die dag lê nie, maar Vader, lei my in die spore van geregtigheid om my finansies reg aan te wend. En ek verklaar vandag, ek het meer as genoeg. Nou sê ek halleluja. Nou is daar 'n klop in my deur. Nou sit my seun en sê my, pappa, ek het geld nodig. Sê ek het nie geld nie. Nou confuse ek eintlik Abba Vader, want hy wil my seën, ek het hierdie pragtige gebed gebid, en nou praat ek die teenoorgestelde met my eie tong. My eie tong bid tot God, en my eie tong praat dood in my eie lewe. Dis wat ek nou ook gesê het, Frik, ons lewe twee lewens. Ons sê een ding, en dan doen ons 'n ander ding. En het jy nou gesê, ja, ons mense, ons bid te min. Maar daar's mense wat 'n rympie het wat hulle bid. Kyk net byvoorbeeld Frik by wanneer mens bid by om 'n tafel vir die kos. Daar's rympies wat mense bid. Dit kom nie uit hulle hart uit nie. Hulle het dit geleer van dat hulle so groot is en hulle bid dit nog vandag. Mans van 60, vrouens van weet nie wat se ouderdom of nie. Jy bid daai rympie, maar die gebed kom nie uit jou hart uit nie. Hy kom uit jou verstand uit omdat jy hom geleer het. Waar's daai diepte in gebed? En baie mense wil nie te diep gaan in gebed nie. Nee. Maar Vader sê, soek my aangesig. Wat beteken soek sy aangesig? Dis om absoluut op jou aangesig te lê voor God, om hom te soek. En as ons net gaan kyk na die lewende wesens, vir ek in die Openbaring 4, wat hulle sê, heilig, heilig, heilig is die God almagtig. Kan ons in daai posisie inkom om te sê, Abba, U is heilig vir ons. Ons wil U loof, ons wil U eer. En nie net rympietjies bid nie, dat ons gebed verander en ons lewens verander. Onthou net dat gebed is 'n dialoog met God. Soos wat ek en jy praat, soos wat ek en jy mekaar bedien en ons is in mekaar se geselskap. Groei ek en jy. Ons groei in ons verhouding, ons groei in ons menswees, ons het aanpassings en ons moet goed wat nie werk nie met ons uitskei. Dit is so, maar wat het jy gebeur as ek elke oggend vir jou sê, Frik, ek is lief vir jou, vir my liefie, ek is lief vir jou. En ek gaan aan met my dag en ek doen wat ek wil en ek doen alles wat jy nie wil hê ek moet doen nie. En dan kom ek weer vanaand of jy kom vanaand, my liefie, ek is lief vir jou, maar ons doen niks nie en ons het nie 'n verhouding met mekaar nie, ons praat nie met mekaar nie. Help nie. En dis dieselfde met Abba Vader. Help nie, ek sê ek is lief vir jou, maar ek doen dit wat jy haat nie. Ja. Dan beteken my liefde niks nie. Hoor gou hierso. En die vier lewende wesens het elkeen vir hom 6 vlerke gehad en hulle was rondom en van binne vol oë. En hulle het sonder ophou dag en nag gesê: Heilig, heilig, heilig is die lewende God, die almagtige, hy wat was, hy wat is en hy wat weer sal kom. Ek wil gou iets verduidelik hierop.
vir 24 uur uit 24 uur, 7 dae week, 365 dae van die jaar, doen hier die engele dit, hulle buig voor hom en hulle roep dit uit, en elke keer sien hulle iets niets. Dis wonderlijk. Hulle beleef elke keer, en dis wat Satan die toets gedop het, in Jesaja 14, want hy het gedink, hy het die volheid van God gesien, en hy weet wat is Godse beperkinge, wat daar nie is nie, en hy het geweet wat God toe in staat is, en hy het die toets gedop, en toe oomlik toe hy die troon van God storm met de derde van die engele, toe die levende God hulle met sy vinger uit die hemel uitgeskop. En hierdie ouwens sien een ander prentjie. Elke dag beleef hulle totaal iets niets en iets anders. En dis ons gebedslewe. Elke dag het ek een nieuwe gebed. En ek roep om aan in een nieuwe dialek en een nieuwe woorde. Ek onthou toe my opa Ben. Ek was klein en ek was een tienerman geweest en hy het al die jare hierdie gebedjie in die tafel gebid. Segen Vader, dat as jy nooit sal vergeten. Ah, net dit. Vir al die jare. En hy het nooit sy gebed aangepas nie. En dit wat jy nou gesê het, is so waar. Mense, om jou gebed aan te pas, is een amazing ervaring. Dit groei jou, ek beleef Abba Vader op een ander manier. Jesaja 11 vers 2, lees gauw vir ons die gedeelte. Brik, dit is wat Abba vir ons sê, dat dit is sy 7 karaktereienskappe. Dit is die geest van God, dan is dit die geest van wysheid, die geest van verstand, die geest van raad, die geest van sterkte, die geest van kennis en die geest vir die vrees vir die lewende God. Och, en meeste van die mense het die vrees vir die lewende God verloor as gevolg van genade. Wow. Frik en genade moet nie 'n dekmantel wees vir die sondes wat ons doen. En om losbandig te lewe nie. Yes. Ja, absoluut. Want daar's ongeregtigheid, daar's sonde en daar's oortredinge. Correct. En mense dink, dis fyn. Dit is nie fyn nie. Ek wil hierdie oor jou projekteer vandag en dink dis baie belangrik. Mag die gees van die lewende God op elkeen rus. Mag jy die gees van wysheid hê, goddelike wysheid om elke situasie te hanteer met daardie wysheid. Dat jy verstand sal hê, dat jy verstand nie verdwaas sal word nie. Dat jy gesit, dat jy sinne sal hê wat deur God geïmplementeer is. Dat jy raad sal hê, anders word daai goddelike raad om met wysheid na vore te kom. Dat jy die gees van sterkte sal hê, dat die gees van God jy sal sterk maak, dat jy sal sterk wees in enige situasie. En die gees van kennis, baie belangrik, en die gees van kennis begin om God te vrees. Want hy is die God van hemel en aarde. Hy is die God van Abraham, Isaac en Jacob. Hy is soeverein, hy is heilig en daar is niemand soos hy nie. Mense, baie dankie Koninkryk Heerskappy, saam met Frik en Amiele Weide, want dit was lekker om saam met jou te kuier en wandel in die Koninkryksbeginsel, sodat jy in die Heerskappy sal staan waartoe Abba Vader jou geroep het. Baie dankie liefling, dankie vir jou vandag. Dit was lekker om saam met jou te kuier. Baie dankie Frik en ons seën julle met die liefde, die lewe en die lig. Halleluja.